Good Morning Angels is Jacaranda 94.2 se omgeeprogram en elke Woensdagoggend net so voor 7 uur probeer ons iemand se lewe so bietjie makliker maak. Vanoggend vat ons die hand van 'n 15-jarige meisie. Good morning, angels. This morning, Nicole is out and about standing by, and it's all about somebody whose name is Bridget Dos Santos. Yes, but everybody who knows her calls her Bridget Liver Transplant because that's her Facebook page. She's 15 years old, Darren, and she is doing whatever she can on her own, not completely on her own, but she spearheads everything to raise funds for her own liver transplant. And she's going to launch a CD later this month. She's organized a skole concert on the 27th. This all to raise funds. Now, according to the Groote Schuur Hospital, 900,000 rand is what she needs for a liver transplant. There is no medical aid. This is life saving and they're waiting for a quote from Steve Biko Academic Hospital here in Pretoria. So, I mean, that's a huge mountain. So we are talking this morning, and Nicole is there at her aunt's home. That's Elizabeth Adams. Good morning, Nicole. Hallo, hallo Dai. Okay, ons staan hier by Elizabeth en sy gaan net bietjie vir ons vertel oor Bridget se, jy weet, oor die hele ding wat nou gebeur het en vertel ons bietjie net oor Elizabeth, oor die konsert en die CD. Op die 26ste Augustus gaan Bridget se CD vrygestel word. Liesel Marshall van die Liesel Marshall Band het vir haar 'n lied geskryf, Winter Hope. En Winter Hope gaan oor die tyd, die moeilike tyd waarin Bridget nou leef. Oh, okay. En Winter Hope vertel en sê dankie vir al die mense wat in hierdie tyd betrokke is by haar situasie. Hoeveel het Bridget of het julle op die oomblik ingesamel vir die 900 wat julle nodig het? Die mense begin nou inbetaal. Ons het seker R3000 nou in die rekening. Wow, so nou net begin. Ja. Ons het nou net begin om fondse te kry, ja. Is Bridget daar? Hier staan Ja, sy. hier staan sy. Sê hallo, Bridget. Hello Bridget, how you feeling? Hoe voel dit? I'm feeling good. Voel jy okay? Ja, ek doen. So jy voel goed daaroor en hoe voel jy nou? Het jy die liedjie al gesing en alles? Ja, ons het dit al op CD gerekord en alles. So ons moet maar nou net wag tot die konsert, ja. Okay, wel Nicole, jy's nie net daar om te hoor van die CD en die konsert nie. Gee bietjie vir Bridget die goeie nuus. Ja, daai hupstoot wat ons vir hulle gaan gee om by daai 3000 by te voeg. Ja. Okay. Net om by te voeg, gaan ons van die Good Morning Angels Golf Day Fund, nê, nee, net om bietjie te help, gaan ons R100 000 vir julle skenk. Hoe julle gaan maak, ek huil my. Hoe voel jy daar? Gaan ek bietjie help? Ja, jessie. Ek is baie, baie dankie. Vertel ons oor jou ondervinding deur die hele ding. Is julle vriendinne? Sê net vir Nee, ons. sy's in my skool, maar sy's my sussie se vriendin. So toe ken ek haar nie regtig nie, maar ek sien goeders op Facebook en dis nie lekker om sulke goed te sien nie en toe begin dit regtig soos op my hart druk. En ek bid toe in die aande en ek bid net en ek sê net laat iets help en ek kry toe en ek stuur toe 'n e-mail en ek sê laat dit net raak gesien word en ja, laat soos God se wonderwerke aan haar ook geopenbaar sal word. En toe soos die volgende dag, ek dink dit was nie eers voor 10 uur nie. Ek het dit die vorige aand gebid en toe is dit nog eers 10 uur nie en toe bel hulle my, julle, ek weet nie wie nie. Good Morning Angel. Ja, en toe sê hulle net vir my, ja, ek moenie my hopes up high get nie, maar hulle het nou haar goeders raak gesien en goed. Toe is ek klaar baie bly. Toe loop ek so op die skool se stoepe en ek bid net en ek wou net aan bid en toe later in die middag toe sê my ma vir my, ja, sy gaan nou dit gaan gekry word en ek is ook baie bly. Dit beteken baie vir my, want my vriende en my familie het my baie gehelp deur hierdie hele storie. Ek weet dat ek nie alleen is nie en die Here was baie goed vir my en ek weet hy sal altyd daar vir my wees. En ek kan net baie dankie sê vir Tannie Lis wat hierdie hele ding vir my doen. Sy samel die geld in vir my. En wat die CD aanbetref, dit was nog altyd my drome om 'n CD op te maak. En nou weet ek die Here is baie goed, want hy maak my droom waar. En as ek gesond is, ek weet ek gaan gesond word. dan gaan ek aangaan met hierdie projek om ander mense te help wat ook in die situasie is, want ek weet hoe hulle voel. Vir meer inligting besoek vatmyhand.co.za.